Baie baie welkom by die 49ste Fraserburg Logan Toneelfees. Dis koud. Dis amper Augustus. Ons sit in die saal van die hoërskool. Dit kan mos nou net die tyd wees vir Logan Toneelfees. Ons het vanaand en die res van die week 'n heerlike spyskaart van toptiener toneel en niks van dit sou moontlik gewees het hier vanaand sonder die ATKV nie, ons hoofborg van die fees. En al die pad van Randburg en Johannesburg is Gerry Lemmer van die ATKV hier vanaand. Gerry, elke jaar julle doen soveel moeite. Baie dankie dat jy hier is vanaand. Baie welkom op die verhoog. En kom sê vir ons waaroor gaan ATKV en tienertoneel asseblief. Baie dankie. Ek weet nie hoe jy gaan uitkom nie, net versigtig. Ag, 'n lekker warm Afrikaans applaus. Dankie. Goeienaand dames en here, dit is weer vir my 'n enorme voorreg om hier so te wees vanaand. Sir, baie dankie vir die uitnodiging elke jaar. Dit is vir die ATKV 'n groot voorreg om hierdie wonderlike geleentheid te ondersteun en seker te maak dat dit wel gebeur. Want dit is 'n baie baie belangrike fees in die konteks van Suid-Afrika. Die ATKV en RSG het 'n ongelooflike wonderlike projek begin. En dit is die RSG ATKV Kultuurkaravaan wat reg deur die land gaan toer en gaan stories vertel wat mense doen in die gemeenskap. Nou gister toe ek nou by RSG was en die projek het afgeskop en ons het die onderhoude gevoer met Martelies Brink, toe vra hulle vir my, nou wat beteken hierdie projek vir my en wat is gemeenskap en kultuur en hoe kom die dinge by mekaar? En die eerste projek waaraan ek kon dink was presies die Logan Toneelfees wat elke jaar hier op Fraserburg aangebied word. Want dames en here, ek dink nie julle besef die impak van wat hierdie fees doen vir die gemeenskap, vir Suid-Afrika, vir ons toneelspelers reg oor die land nie. Die kultuur bring mense by mekaar. Hierdie fees bring mense uit verskillende gemeenskappe by mekaar en dit is presies wat dit moet doen. En daarvoor wil ek julle gelukwens dat jy elke jaar dit met reuse sukses doen vir 49 jaar. Wag, ek weet nie wat jy dit al nie, maar jou voorgangers ook. En ek moet sê, ek is geweldig opgewonde oor die 50ste jaar wat volgende jaar is. En ons moet sommer vroegtydig gesels dat ons dit 'n baie baie spesiale geleentheid te maak. So baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid. Dankie dat ek hier kon wees. Dankie dat die ATKV dit kan ondersteun. Kinders is vir ons geweldig belangrik. En by die ATKV belê ons in jong mense. In jong mense se toekoms. En saam skep ons dan 'n lewende erfenis wat ons dan vorentoe neem. En eendag gaan hierdie fees ook in die geskiedenisboeke opgeskryf wees. So baie baie dankie daarvoor. Geniet die week. Ek moet sê, ek het al sulke stukke bygewoon. Die einde het ek al goed bygewoon, die middel, en dis die eerste keer dat ek die eerste aand hierso is. So dis ook vir my baie spesiaal om hierdie fees saam met julle te begin. Nou ja, dames en here, baie dankie. Voorreg om hier te wees en geniet die aand saam met ons. Dankie Gerry. En baie dankie vir die verhoogde borgskap volgende jaar. Baie dankie. 'n Mens kan 'n fees net aanbied as jy 'n gehoor het, as jy beoordelaars het, Marlo, François en Ilne, as jy fantastiese tegnies het en as jy wonderlike akteurs op die verhoog het. Ons in Fraserburg sê, as mense vir jou kom kuier, Marlo, dan wil hulle vir jou kom kuier, want jy ry nie toevallig hier verby nie. Dis soms 'n tog en 'n half om hier uit te kom. Vir julle moeite en almal se moeite om vanaand hier te wees en almal wat ver gery het, van my hart af baie dankie. Ons gee graag vir regisseurs wat baie hard werk aan hulle projekte, ook 'n ietsie kleins van ons kant af as 'n blykie van waardering. Ons eie Ilani de Klerk roep graag na vore. Van Fraserburg Akademie, sy moet hier agter wees. En van Laerskool die Versdal roep ek graag Anton Nortier, ek dink jy sit hier voor, né? Nee, nog nie. Laerskool Gericke, Claude Pretorius, of 'n verteenwoordiger, Darryl Spykers, jy is hierso, en Anders van Rooyen, sê ek dit reg? Wilnien Potgieter, sê ek dit reg? Ek mag dalk 'n verkeerde uitspraak hê. Ag, 'n lekker applaus nou. Ons skop hierdie fees af vanaand. Fraserburg Akademie plaaslik. Hulle neem deel in die laerskoolafdeling met Karoo. Dis 'n nuutgeskrewe teks. Die toneelstuk is geskik vir alle ouderdomme. Regisseur ons eie Ilani de Klerk en ons dramaturg Marisa Leroux. 'n Lekker hande klap asseblief. 12 jaar se Fraserburg Logan Toneelfees. The shows are about to start. Would you kindly all take your seats, please? Ons kondig graag die volgende weer af. Be a courteous and considerate theatregoer by please switching your cell phone off. Now, not just on silent. Let daarop dat die deure gesluit word tydens vertonings. Alle regisseurs, skoolhoofde, borge, donateurs en eregaste is baie welkom om tydens pouse 'n ietsie saam met die toneelfeeskomitee in die personeelkamer kom geniet. Dis net hier langs die saal. The plastic chairs can make a horrible scratching sound when moved on the wooden floors. Please be mindful of the actors on stage. Sit dus asseblief stil en hou vas. Die beoordelaars lewer repliek direk na elke produksie. Kom ons gee vir hulle geleentheid om dit te doen voor ons later almal saam pouse geniet. Enjoy the shows. Sit asseblief terug en geniet die vertonings.